Right, welkom weer so by Farm Spice. Ons is hier bij Orbach Agri. Right, hulle bring nou tot voermengers in hier so. So, daar is een belmix. Nou, Erik gaan my gaan meer vertel van hom. Ons het ook veel riding virtually gedoen, so jy kan binnen in hom klim en hier rondom loop, soos ons nou my ouder gewoonte doen. So, klik die linkie boven hier onder en dan kom, check jy hom bykie uit. Erik, hoe lyk dit? Goed hier, André. Nee, doodstil rustig. Oké, okay, net as ek nou denk, jylle gaan nou nie alles inbring, dan bring jy nou een voerminger ook in. Amper, ja. Vertel my, gauw bykie, hoekom het jylle nou besluit om naar die voermingers te kyk en wie sin is die? André, dit is Metalfagse voerminger. Dit is ook een van hulle, sê, tried and tested producten. Hulle verkoop bitter baie van hulle in een jaar. Hierdie een is op bestelling geweest. Dit is 13 kubieke meter. En ons het nou al gesien, met die voermingers, dit is, ek sê steeds moeilik om te bestel nie, maar daar is soveel opties, laat die ou wil om amper per bestelling doen vir elke ou. As jy kyk na hierdie specifiek 13 cubes wat hy kan vat, sy extensions, ons sal nou vir die mense net wys, die extensions wat die boel opkom, is daar nog nie op, want ons moet ook aflewer. Dis hierdie wat nou, ja, hulle is so reg. Daar is langs die kant, dan kom hy net, dan gaan hy net bietjie hoor. Hy gaan nou net hoor op, ja, omdat ons hom nou moet vervoer, hy staan nog wel redelijk hoog, ek denk saam met daai is hy amper 3 meter wat hy opstaan. Maar ja, 13 kubieke meter, ons het hom nou bestel met 'n conveyor aan die voorkant. So, as jy kyk, hier is een deurkie wat dan hydraulies open toegemaak word, as jy wil uitgooi, en die conveyor kan al twee kante toe draai. So, sou jy dan links uit wil gooi, dan is jy liever op, en as jy rechts uit wil gooi, is jy liever af. Hy gaan uit, of hy net al twee kante toe uit, en daar so maak jy om basis op, as jy nou weer kyk daar binnenkant. Ja, as jy sommer kan, verduidelik my net gesê, net so baie vinnig sy kerfmechanisme. So, jy sal sien, aan die kant is die counter knife wat teen die lemmen aan die draai. Jy kan nou jou agressiviteit daar so stel, minder of meer. En dan 12 lemmen op. Dis een tungsten lem, hy is lekker hard, vervangbaar ook. En ja, van boven naar onder, moet ek sê, onderkant van die is 20 mm staal. En die wand is 8 mm staal. So, okay, mooi, jy gaat vir my vinnig deurwerkie. Ja, die achterkijk, so die deurkie word ook hydraulies open toegemaak, as jy net aan die kant van jou wil uitgooi, en dan soos ons net toch kyk hier al voor is die indicator wat so sê hoe groot die deurkie open is. Dit is maar recht uit vir jou, oké, want die ene keer som van die daarin sien jy die cap uit, ja, en dan daar is een vensterkie deur, as jy die materiaal ook wil sien net jou label, maar hier so kan jy nou sien hoe groot die deur open is. Die skaal is ook lekker groot, is hy aan nou, ja. So ons het net nog getoets, hy werk definitief. Ja, hy het nog getoets, hy werk, hy het my mooi geweeg. Lekker skaal, baie eenvoudig, dit is een CPTM, sy Italiaanse maak met die skaal, so ek dink dit is niks, dit is maar hulle specialiteit met die loadcells. Maar ja, jy kan bijvoorbeeld om bykie stel om te sê wat jy uitgegooi het, hoeveel jy wil uitgooi, wat jou target en jy kan om reset. Hierdie specifieke machine kan 3,5 ton of 3,4 kilogram, 3,400 kilogram vat. Ja, kom ons hier op. Dis een redelike klompie voer, nee? Dis baie, ja. Dis die enkel as, jy krijg hom in een dubbel as, dubbel auger ook. Hier is nou enkel auger. Maar dit is die grootste een wat ons in een container gemakkelijk krijg, is dit vir jou sin maak. Ek is met jou. Daar is een handpriek, so sou jy nou stop en draai hom net vast. Maar jy het daar een plekje wat ek kan... Ja, wat ons baie van hierdie machine hou, André, is uit een radkas wat jou kilowatt benodighede baie minder maak. So, daar is die radkas een tankie. As jy hier kom loer, dan kan jy hom sien. Dit is maar net basis dat jy kan wegkom, sê nou maar met een 60 kilowatt trekker, in plaas daarvan dat jy nou een rarige groot trekker voor hom het sit. Ons het gesien, as jy 3,5 ton in hom in gaan gooi, die machine self weeg op 3 ton, dan begin het te groot word, of te veel word in termen van gewig, maar net om te meng, kom jy nogal weg met min kilowatt, omdat die radkas nou baie help. Maar op hy punt die radkaste, nee? Ja. Want ek weet by ons voerminger ook toe, alles het goed gegaan tot ek issues opgetel het met die radkas, en toe sikkel ek met parte en al die type van dinge. Ja. Hoe is die radkas? Want ek meen, as hy op die einde van die dag staan, dan is dit nacht. André, dit is een Kummer radkas, so een Italiaanse brand. Ons sit hulle op ons snijmachine van die tolsnijers, die dromsnijers gebruik met hom. Dit is een oud brand, ek denk is tried and tested, daar is niks snaaks met hom nie. Maar wat ek van het hou, daar is niks specifiek teenoor Metalfag vir die radkas nie. So dit is nie een ding wat jy net by Metalfag kan koop nie. Jy gaan hom by Kummer self ook kan koop. Obviously het ons nou van hulle ook somme bietjie speer saam ingebring. En aan die onderkant het hy dan weer op die auger, as jy hier kyk,
die mengeraadkast daar so. Ook een komer. Maar ja, lekker fris box. Ek dink ook kan sien. En is waar is die luid sels op ge... Oké, awesome. En dan net vinnig, hier soos waar jy jou messe in en uit. Ja, ook die counter knife, so jy het twee van hulle. En dan ons sit 'n enkel trappie op, dat jy bo kan opkyk. Ek dink 'n ou moet daarom kan gemaklik opklim. Yes. Hier soos die hidroliese beheer wat in jou trekker dan kom. So kom ons sê deur nommer 1, deur nommer 2 en hier is vir die conveyor belt wat sy rigting vorentoe of weet links of rechts uitgooi. En dan sê my, ek kan hem nou bestel soos ek hem nou graag sou wou op die einde van die dag, wat ook al my hart begeer, kan ek nou hier insit. André, dit is toch al nice, jy kan hem kwai customise, ons kry ouwens wat nou, kom ons sê, sekere groen baie van hou, of sekere rooi, of jy weet nou in wat richting ek praat met dit, maar ons kan hem vir jou die precisie kleren wat jy hem wil hee, en hulle het die rechte, precisie rechte kleren van dit, ons kan hem vir jou met de deur links, ons kan vir jou deur rechts, ons kan bijvoorbeeld hier so een auger insit, ons kan vir jou twee deure insit. Dis hoekom ek sê, dis moeilik om stock standard te bestel, dit gaan vir ons een challenge wees om voorraad van hulle te hou, maar dis iets wat ons gaan nou maar kyk in watter richting het gaan en watter populair is en watter makliker is, maar hy is so customizable dat jy kan, ja, een lang drawbar, een kort drawbar, jy kan een hydrauliese jack opzet, so, ek denk elke ou moet gaan precies uitwerken. En ons het nou die rechte vraag om by die antwoord te kom, om te sê, oké, okay, ons denk van 5 na 13 kubieke meter, wat een grootte jy kort, ja, en dan bestel een ou om van, vanuit ek om bestel, vat het omtrent so, kom ons sê so 3 maande, tot hy by ons tot hy so is, ja. Dis nie te bad nie. Ja, gaan ons redeneer, maar dit is een dier ding, so jy bestel hem seker een keer, kom ons maak seker as die rechte, precies wat jy wil hê. Ja, as jy praat van dier, wat is die prijs op hierdie oukie bijvoorbeeld, en ek ben obviously, hou nou maar af hoe ek om soek, maar wat kost daai en waarvoor gaan hy nou? Hierdien gaan jy so 450.000 kyk, dis dan 13 kubieke meter met die skaal, met die radkas in wat jou help in term van kilowatt, wat jou 1 tot 2 aftap gee daar so. Hy het die enkel auger, 20x onder, 8x wand, en dan het hy die body extensions ook. So, ons het die conveyor aan die voorkant gesit, dis ook extra. So, hierdie machine soos hier staan is omtrent so 450 gewees. Ek gaan jou spaarvarkie redelijk kan seermaak as jy my los, maar ons kan hom ook weer terugtrek om te sê, ek denk so rolweg, begin by 300 en ek kan hom by 600 laat draai. So, dit hang maar af wat jy alles wil hee. Interessant. Right, so dit is Erik hier van Orbach Agri. Hulle voermenger daar van Metalvag af. So, klik die linkie bo of hier onder, afhangende van waar jy hom kyk. Dan kom jy virtually hier naartoe. Jy kan dier die hele voermenger gaan. Jy kan hom self besigtig en besluit of hy vir jou die moeite werd is of nie. En dan ja, dat is ook een request te kort op jy. Ok, jy moet hulle in contact kom. Is hier van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.